paar maanden voordat ons ons vorige fliek Barudeer afgeneem het, het ek 'n e-mail ontvang van Leonay Pienaar af, daar uit Frans Hoekse wêreld. En sy het vir my gesê, dit is iets wat my baie sal bybly. Sy het gesê, ek is passievol, ek hou van wat julle doen, ek is passievol oor die films wat julle maak, hoe kan ek dien? How can I serve? En dit was net vir my so wonderlik, dat so goeie attitude en net bereid is om te sê, luister, ek wil graag help waar ek kan. En so het Leonay betrokke geraak, sy was die produksiebestuurder op Barudeer gewees, maar sy was toe uiteindelik ook die hoofdames actrice gewees. Toe my vrou Renay sê, maar sy gaan nie my eie vrou in die fliek speel nie, toe het ons besluit, Leonay is my vrou in die fliek. En toe het allemaal gesê, ja man, nou lyk ek te oud, so moet ek met my hare swart donkerder kleur. So my donker hare in die fliek Barudeer het niks te doen met 'n midlife crisis nie, soos wat my skoolvriende allemaal dink nie. Dit het bloot net te doen met die filmspan wat besluit het ek moet dit doen, maar toe lyk ek jonger as Leonay. So. Maar Leonay het ook 'n baie groot impak gehad op die manier hoe ons dink oor hoe ons eet en ons eetgewoontes. En ek dink ook wat vir my belangrik is om te sê is, as ons praat van eetgewoontes, dan is dit nie diet nie. Dit is nie diet om gewig te verloor nie. Dit is 'n gesonde leefstyl en 'n leefstyl waarin ons, ek glo nogal daan 80% van die tyd regtig baie mooi kyk wat ons eet en dan die ander 20% die melktertjies of jy so inkry sonder om drasties verkeerd te gaan. Maar Leonay, baie dankie dat jy saam met ons hier is by Cafe Felicia vanoggend. Vertel vir ons net so 'n bietjie wanneer het die draai in jou lewe gekom dat jy besluit het jy moet gesonder eet? En waar was jy op daai stadium? Seker so 4 jaar terug toe ek het siek geraak as gevolg van velpille. Ek kon letterlik vir 'n week nie uit my bed uit opstaan nie. En ek het basies 'n opsie gehad van dat die dokter vir my gesê het, "Well, jy moet op antidepressante gaan." En iets in my kop en op daai stadium het ek die Here al geken en ek het net besef hoe werk dit dat jy nou net nou siek en nou gaan jy op antidepressante? En ek het 'n paar mense geïnterview om te hoor raak hulle beter, verstaan raak hulle gesond en meeste van hulle het of verslaaf geraak aan die pille of hulle het net nie beter geraak nie. En deur die hulp van twee vriende het ek 'n natural/herbalist vroutjie gaan sien. En wat ongelooflik, op daai stadium was ek het so siek gevoel. Ek was bereid geweest om kokaine te gebruik net om beter te voel as ek dit so kan stel. Want ek het net so sleg gevoel. Ek meen ek het letterlik vir 'n week lank kon ek nie uit my bed uit opstaan nie. En hoe oud was jy op daai stadium? Toe was ek, as ek mag vra. Ja, enige tyd. So jonk. Toe was ek 27. Ek dink 27, okay. Ja. Dis letterlik toe ek my man ontmoet het. Niks met hom te doen, dat hy nie uit die bed uit kon kom het. Ja, en toe, wat ek toe gedoen het, is, sy het vir my eenvoudig gesê, wat die pille gedoen het, is, dat al die slegte bakterieë uit wat great is, maar dat al die goeie bakterieë ook uit jou liggaam uit. So wat ek gedoen het, was toe, ek het radikaal my eetgewoontes verander. Geen pille gebruik, 'n paar natuurlike aanvullings, soos omega 6, omega 3 en sulke tipe dinge. Binne 'n maand, toe my brein weer begin serotonien afskei, en toe soek my ou self. Ja, binne 'n maand. En hoeveel gewig het jy verloor in die proses? Wel, in totaal 20. Maar 20 kilogram, oor ja, watse tydperk? Okay, is nou moeilik om te sê. Van toe ek gesonder begin eet, het ek seker nog so 8 kilogram verloor. 8-6, maar vooruit het ek allemaal bietjie afgejump. Ja. Wat was van die inhoud, ook weer eens met jou, wat ons oor die volgende paar weke gesels, daar is soveel wat jy my al vertel, ons kan dit nou nie in een klein onderhoud inpas nie. Maar wat was van die hoofbeginsels gewees vir jou om te begin gesonder eet en wat vir jou verskil gemaak het? Wat moes jy uitsny en wat moes jy insit? Kyk, dis baie eenvoudig. Die Here het alles perfect gemaak. Dis nou wanneer die mens inkom en dan begin ons bietjie vroetel aan die produkte en dit raak verfyn ensovoorts. Net probeer, want kyk op daai stadium toe is die budget nog tight, net as ek nog nie getroud het. So nou moet jy met die budget wat jy het, moet jy nou maar doen wat jy kan. So ek het pretty much suiker uitgesny en dit vervang met heuning en ek het ordentlike brood begin eet. Jy weet, eet goed soos Evo's en jy maak jou eie guacamole en jy drink ordentlike koffie, nie kits koffie nie. Soos wat mense by Cafe Felicia kry. Absoluut, absoluut. Ja, so ek het pretty much net begin so naas moontlik aan die natuurlike produk begin eet. En kon jy dit volhou? Dit was nou al hoeveel, sê 4 jaar gelede. Ja. Is dit moontlik om aan te hou gesond eet? Weet jy wat is interessant? Jy raak eintlik gesonder soos jy aangaan. Want soos ons leer mos nou man, en soos jy leer, dan besef jy, shucks, ek het nog gedink dis gesond, en is dit nie so gesond, en jy leer,
al hoe meer producte en lekker goedjies ook maak. Ek meen, ek het nou dan bijvoorbeeld die lasagne gemaakt met vleis van die karoo en my eie tomatiesaus en die mense lik hulle lippe af, so lekker is dit, maar jy leer maar soos jy aangaan en jy raak al hoe gezonder. Baie dankie, Leonie. Ons gaan nog lekker gesels in die volgende paar weke. Fantasties, dankie julle.